Elke legende begin nie met 'n skare nie, maar met 'n fluistering, 'n gedagte, 'n saadjie, geplant in 'n hart wat gereed is. In die suidelike deel van Afrika het daar 'n naam ontstaan, nie met geraas nie, maar met 'n doel. Daar was gefluister deur ouers, kinders, die gemeenskap van 'n plek waar kinders veilig is, waar leer weer 'n vreugde is en waar elke kind raak gesien word. Soos tyd verbygegaan het, het die fluistering gegroei tot die naam nie meer net gefluister was nie, maar hardop gesê is. Leeuories Akademie, waar elke kind weer skool geniet en veilig voel saam met 'n aanlyn gemeenskap wat omgee. Leeuories beteken uitnemendheid en dit beteken my lig. Efesiërs 6 leer ons, trek daagliks jou wapenrusting aan. Elke legende het beskerming nodig, nie altyd teen mense nie, maar teen vrees, twyfel en moedeloosheid. Leeuories se gebed vir elkeen is die helm van verlossing, die skild van geloof, die swaard van die gees, die gordel van waarheid, die borsplaat van geregtigheid, die skoene van vrede, wat daagliks ons kinders en families beskerm. En toe kom jy, nie per toeval nie, nie sommer net nie. Jy is hier omdat jy hier hoort. Jy is 'n Leeuories legende. Straal jou lig uit, want jy is uniek en spesiaal. Laat jou lig skyn. Jy, my liewe ouer en kind, is deel van hierdie akademiese reis. Neem 'n foto of stuur 'n 5 sekonde hallo video sodat ons saam die begin van jou akademiese verhaal kan vasvang. My liefste graad 8 leerder, jou hoërskoolloopbaan begin vandag. Dus het jy nou die geleentheid om ook te skyn. Hier is so 'n paar riglyne vir die wat graag aan die oriëntasie wil deelneem. Dis net 2 weekies van skaterlag vir mekaar en dan is dit klaar. Week 1 is jou voorbereidingsweek sodat jy picture perfect kan wees vir week 2, wanneer ons alles met mekaar gaan deel op Telegram. Eendag as jy oud is, soos ons mammas en pappas, gaan jy terugdink en die kiekies waardeer van hierdie lawwe tyd. Maak iets uit niks. Recycle. Gebruik dit wat jy het. Skep, bou, herwin, wees kreatief, want legendes staan uit. Jou tema is Leeuories legendes. Gebruik die volgende idees. Ons kleure is diep rooi of burgundy en silwer. Maak 'n naambord. Vertel ons wie jy is. Plak 'n babafoto, jou klere waarin jy gemaklik is, jou hare, funky hair, anything goes, met jou ouers se toestemming, natuurlik. Hierdie is die oomblikke wat jy altyd sal onthou. Neem baie foto's, stuur dit vir ons. Lag uit jou maag. Wees lekker laf. Wees jouself. Eendag gaan jy terugkyk en glimlag. 2026 se akademiese reis begin nou. Jy is gereed. Jy is gemotiveerd. Jy het deursettingsvermoë. Jy is leergierig en jy is positief. Hoe weet ek dit? Want jy hoort hier, jy is gekies, jy dra Jesus se lig. Jy is 'n Leories legende. Welkom Leories legendes. Welkom by die begin van jou Leories verhaal. Welkom by Leories.